Laat mij denken in je boek Blink. Iemand wat jou kan helpen daarmee, Dr. Kobus Netling. Hij is de president van South African Creativity Foundation. Welkom weer eens. Ja, baie dankie. Maar het was zeker makkelijk een jaar. So, en elke keer kom je nieuwe boeken, so ons wil bykie by hulle ook uitkom. Altijd een heerlijke gesprek. Ek wil net begin, en ek kan nou nie denk, mense ken nog steeds, en as hulle nog steeds nie weet, wie Kobus Netling, weet ek waar hulle geblei nie. Maar as iemand in die huispak, saam jou inklim en sê, wat doen jy? Wat antwoord jy hulle? Jy weet, ek onthou toe my twee seuns op laerskool was, moes jy elke in die begin van die jaar invind, wat doen jou pa? Ja, ja, ja. Het ook elke jaar van mekaar gesê, wat gaan ons vir jaar invul? So, is moeilik, jy weet, as ek aardrijkskunde onderwijzer was, of chemische ingenieur was, dan het jy afgebaken in so'n job. Maar dit is half moeilik om te sê, ek probeer mense oortuig oor hulle eie kreativiteit. Jy weet, ek dink dis miskien die beste manier. Een ou vriend van my daar uit Cambodja het vir my gesê, sy nuwe job wat hy nou is, is om vir mense allemaal te oortuig, hulle moet onredelike optimiste word. So, dit is altijd so'n soort manier om te kyk na jouself, ja. En maar kreativiteit is ook een ding, ek dink, daar was nie baie gefokus op dit in die 80s nie, was al, is er nog altijd daar, maar ja, en mense gedink is net vir sekere ja, mense. Ja, jy weet, ek dink, dier die eeuwe heen was, om met kreativiteit betrokken te raak, was maar amper so halwe een klein groeperingkie gewees. En ek dink met die omstandighede om my miskien het vir my half geïnspireer om met my gesin, my ouers ten minste waarmee die huis van ek groot geword het, my broers en sisters. Ach, ek dink daar was 'n openheid gewees en ek dink 'n ontdekking. Ek was altyd, dink, so ver ek kan terugonthou, iemand wat gesê het, daar moet beter maniere wees om dinge te doen. Mens kan het anders doen. So ek dink, ek was regtig iemand wat nie in blokkies vastgevang was nie. Dit was maar die inspirasie. Ons het nou groot geword ook, linkerbrein, rechterbrein, dat, en ek raak nou nog die mekaar met wat en wat heen, maar die groot nieuwe term is heelbrein. Ja, die heelbrein term kom, denk ek, ek is nie seker, maar ek denk het kom uit om die 70er jaar uit. Ek onthou toe ek gaan, ek specialiseer het in Amerika, Torrens, wat my mentor was, hy het instrumentje ontwikkel met naam van Soulet, wat beteken het, jy kyk na jou linker rechterbrein, en onder sy leiding eindelijk, het ek begin om te kyk of mense dit nie verder kan verfijn nie, om te kyk of, en daar was reeds 4 kwadrant instrumente daai tyd, of mense dit nie kan verfijn om nader aan 'n mens te kom nie, om bykie meer specifiek te wees oor 'n persoon nie, en dit is ook ek die 4 kwadrant instrumente, een hele reeks amper 30 daarvan begin ontwikkel het, en later ook 8 dimensies, en die 8 dimensies regtig waar, gee mens een baie, baie meer akkurate idee met wie werk jy nou. Weet as, as ek kan achterkom waar, in die 8 dimensies, waar lê jou voorkeure, dan gaan ek baie betere verhouding met jou kan opbou. Maar ek gaan jou beter verstaan, ek gaan jou taal verstaan. As ek verkoop, dan kan ek baie beter verkoop aan jou, want ek weet min of meer waar is jy. Of my kind, ek gaan een baie beter ouer van my kind wees, as ek, of bloot in die algemeen, as ek een onderwijzer, as ek een 8-dimensioneel klas gee, in 30-40 minute, ek kan so rond beweeg, dat elke kind wat daar sit in my klas, kan verstaan wat ek sê. En jy weet, al hierdie dinge, gebeur ons altyd in een doen manier, jy doen ons dinge eers, totdat dit spontaan word, dan word jy dit. Dus dit vir my was altyd die groot uitdaging, in alles wat ek doen, is om vir mense te probeer, te begelei in een sekere mate, om te sê, dit is harde werk in die begin, want jy doen dit, wees om iemand te leer om een bal te vang, jy doen dit, jy staan op een sekere manier, hou jou handen op een sekere manier, maar hoe meer jy dit doen, hoe meer word jy dit, en dit is met kreativiteit ook so, jy doen kreativiteit, jy doen dit, en later word jy kreatief, want ons kom van kreativiteit af as een kind, jy sê. Jy noem nou van die kwadrante en ook die klassificering van kreativiteit en dies meer. Van wat een ouderdom af, byvoorbeeld, kan een mens begin om iemand te klassificeer in aanhalingstekens of om die type verskille raak te sien? Kijk, die uitdaging vir my was om iets te ontwikkel wat amper vir een voorschoolse kind of kindertuin, voor hulle nou kan invul en skryf en so aan. En toe het ek hierdie prentjie instrument ontwikkel, so dat hulle kan, hulle kyk na prentjie en ek hou van die prentjie, of ek hou van die prentjie, en so kan ons min of meer een idee kry van die kindse voorkeure, vanaf die 4e, 5e jaar omtrent. En dit help ouers geweldig om te sê maar, voor jou kind op Ritalin sit, kyk maar eers na jou kindse voorkeure, want miskien het jou kind een ander soort stimulatie nodig. Jy sien, dit is eindelijk die uitdaging vir ouers, want jy het in jou kop, het jy nou een sekere manier om my kind nou al bezig te hou,
of activiteiten voor om te skep, maar jou kind mag misschien een totale ander voorkeur hê. En jy kom het nie achter nie, en dan begin hy verwijdering, met die kind zelf is ongelukkig, en jy self weet nie om jou kind te hanteer nie. So jy skakel al die konflikte uit, as jy hierdie dinge vroegtijdig weet. Ja. Maar ek denk ook, dis, jy had ek, wat die woord wat opkom is, is misconceptie van sekere goed, of misperception. Soos die actuaris ook, mense denk ek, maar die is nou die minste kreatief. Maar weet, hulle verander wiskunde heeltyd, hulle verander hoe geld, weet so, elke ou moet gaan kyk waar in jou bedrijf lê jou kreativiteit, waar jy dit? Jy weet, dit is een belangrike ding, André, wat jy daar noem, en, want die kreativiteit is oral, is nie net vir die, dit is ook een misconceptie, weet, wat het, dat het kunst was, wat nonsens is, maar die selle dat kreativiteit net in die rechte brein, dit is nonsens, jy krijg verskillende soorte kreativiteit, en ek dink jy is heeltemal reg, en ek dink dit moet die mens probeer bepaal vir jou, sal, waar lê die dominantie van jou kreativiteit, en probeer dit dan so ontwikkel. Ons gaan nou verder gesels, ek wil een bykie praat oor die boeken, want ek sien die een is, wil jy maar wees? Ek steek altijd met my handje op. Ach, weet nie hoekom, ek het die obsessie met dit, so, miskien is my kreativiteit geblok, as het by my love handles kom. Maar ons gaan dit uitfigure vandag. Maar jy kan geskakel blijf vir jou sport net, Tina. Ons gaan aan met ons gesprek, Dr. Kobus Neteling saam met ons in die atelier, ons gesels oor kreativiteit. Ons gaan nou by twee boeken uitkom, ons het vir ons twee boeken gebring, maar enig is ek is klaargedeps. Dit oomlik is, as dokter instap hier in die kantoor, waar die boeken so gedeps, want het verander levens. Ek wil vinnig hoor, hier is drie video's, wat drie stappen verduidelik, wat dokter gedoen het, soos in fluency, flexibility en originality. Waar gaan dit? Jy weet die eerste ding wat die mens probeer vir mense oortuig oor kreativiteit, is dat dit is, it's teachable and learnable. Met andere woorde, jy kan hierdie dinge aanleer, en waar ons normaalweg begin, is om te sê, kom ons kyk na die vaardighede. As jy kyk na kreatieve mens of kreatieve maatskapie, wat het hy? Hulle het onder andere baie idees, meer idees as die mense om hulle. Hulle het buigsame idees, met andere woorde, hulle verander die idees, hulle bly nie met een soort idee nie, en daar kom oorspronkelijkheid. So wat ons probeer doen, hierdie eerste drie vaardighede, is om dan technieke in die boek, Creativity Uncovered, is uit honderde technieke in, om vir jou aan te wys, hoe kan jy dit dan aanleer? Weet, een van die foute wat die mens maak, as jy met idees werk, niet om een idee te gee, as ek vir jou vraag, geef my een klomp idees om een ding op te los, en wat doen die mens? Jy skryf onder mekaar die idees neer, so onder mekaar neer. En dan het jy geen, as jy onder mekaar die idees neerskrywe, het jy geen vermoe om die idees met mekaar te verbind nie. Jou aha's kom, wanneer jy die idees met mekaar kan verbind, en skien ek, wow, hier is een combinatie, so jy moet het amper soos een mind map, die idees vorm, dat jy kan connecties maak. En hoe meer jy moet idees met mekaar verbind, selfs idees wat, lyk jy kan hoegenaamd nie verbind, jy gebruik altyd die voorbeeld fast foods, daar was geen manier dat jy fast and foods kon verbind nie, want toe jy het verbind het, het jy nieuwe industrie geskep. En dit is wat, gebeur met fluency en flexibility, is om die baie idees te kry, die verskeidenheid idees, en uiteindelik kom die aha, die oorspronkelike idees, en dis, weer eens, is teachable and learnable. En dis een praktische ding, soos ek nou sê, as jy besluit, jy gaan hierdie goed neerskryf, skryf het net, oral rondom bond neer, dan kan jy het mekaar verbind, ja. Gaan ons vir Hendrik aan kreativiteit leer, of is het onmoontlik? Kan enige iemand? Ja, hy ook. Hy sal kan net, nee. Ek heb al so'n bietjie so dik geboord. Want hoe breek mens die persepsie? Want ek dink, is nog steeds geweldig sterk, dat die weird mense weird is. Of as jy weird is, of kreatief is, dan moet jy gaan advertising swat. In plaas om my auto motiveer, jy kan iemand by die ontvangs leer, om al kreativiteit uit te bouw. Allemaal moet, as jy die omstandighede waarin ons bijvoorbeeld in Afrika op die oomlik is, wat al so'n bykie depressief raak. Ons raak so'n bykie depressief, ja. En mismoedig. Dis nou die tyd dat jy na jou kreativiteit moet kyk, want kreatieve maatskapie is die wat nou uitstuig. Hulle sien nou wat ander nie sien nie. Hulle sien nou die geleendhede waar allemaal nou met probleem oor na die wereld kyk. En ons allemaal, en het is nie, so jy pas gesê, dit is nie die enkelinge in hem, allemaal, van die ontvangst daarmee voor, wat op een kreatieve manier mense kan ontmoet en met mense kan communikeer, die ou wat karre verkoop of wie ook al, hoe meer kreatief jy nou is, dis nou die tyd om jou kreativiteit te stimuleer. Ek het hier gesien met negatieve, excuse toch Hendrik, met in Johannesburg, waar ons as Afrikaners uit die middestad uit, en is seker een paar jaar terug nou, jy weet, in uitlanders het inbeweeg en allemaal gaan, want hulle verloor die gebouwe beteken niks nie, en het een gebouw gekoop, ouwens wat, hulle noem het amper baby of small Ethiopia,
Daai gebouw voor 350.000 rand het hulle gekoop. Hulle het verkoop voor 52 miljoen. En al sonder enige hulp, sonder enige BE, niks nie. Weet, en dit is misschien nog baie goeie voordeel. Besigheid. Die liggeleentheid is oorals om jou, maar nou moet die vars oor van jou ontwikkel word. Yes. En jy moet nie nou al weer terugval op, nou weer in die hokkies nie. Dit is nou wat jy moet naar buiten toe kyk. As jy mens dalk vinnig ook kyk na kreativiteit, Jornay, raak 'n interessante punt aan die feit dat mense word amper gebrandmerk, juist daai tipe ou, juist hierdie ou, net jy kan kreatief wees. Maar watter plek is daar vir kreativiteit in 'n korporatiewe omgewing? Verskil jou kreativiteit in so opsig? Ek dink soos ons gesê het nou, dit moet 'n kultuur wees. Kultuur beteken jy moet kyk na jou hele maatskappy en sê, hoe kan my ontvangsdame, hoe kan ek hierdie tegnieke ontwikkel, wat vir haar een baie beter, unieke ontvangspersoon sal wees. Weet, ons het in die hotelgroepen bijvoorbeeld gewerk, mense wat mense ontvang, en ek toets het altyd, hoe hulle amper dier een paar vrae kan sê, maar dit is die kliënt, en onmiddellik in die kliënt sy amper sy brein dominantie kan ingaan, begin praat, persoon gaan makkelijk maak. Ek het nou so ervaring gehad, ek was in Londen een week terug, die wonderlikste ervaring kan onmiddellik het gesê, maar ek wil hier terugkom hier naartoe, omdat daar die, met ander woord die kreativiteit van die ontvangsdame. Nou die kreativiteit van die bestuurder is om te sê, hoe kan ek al my mense kry en met hulle kan communiceren, hoe kan ek een verhouding bou met allemaal. So jy identificeer die soort kreativiteit wat elke persoon in die maatskappy nodig het. En dit gaan verskil. En as jy dit het, dan ontwikkel jy die soort kreativiteit. Dit is al manier om 'n kultuur te skep van kreativiteit. Voor ons by die boek kom vanmôre word, ek besef nou net, wat is die teenvoete vir kreativiteit? Wat maak kreativiteit dood? Een type persoonlikheid of type... Ja, benepenheid om te sê, weet, ons vat nie, ons is waag nie, ons bly die boksie van gister, ons hou by ons routines, dit maak kreativiteit absoluut dood. As jy nie, jy moet onderzoeken bly, jou routine mag miskien nog goed wees, maar as jy nie aanhoudend kyk, werk dit nog nie, dan gaan jy, soos Pieter Drakkor wie ook al gesê het, dan gaan jy aanhoudend aanhou met een soort werk doen, wat glad nie meer nodig is in die maatskappy nie, maar want jy onderzoek nooit of dit nog waarde het nie. Jy moet aanhoudend soek, wat jy doen, voeg dit nog by, jy sien, en is daai benepenheid, wat ons hou waar ons is. Ons het so 2 minute, en nou sien ek die pink boek, die teken met hom is, jy sit hom op die grond neer, en as jy hom optel in jou maag, trek jou longe toe, dan weet jy, jy moet hom begin lees, as jy moeilik om optel. En is dadelik 'n vraag, is altyd interessant, wil jy maar wees, waar ander boeke gewoonlik sê, kom, ek wys jou met 7 stappe hoe om maar te wees. Wat is die angle hierdie? Dit bly jou keuse. Hierdie is maar net 'n verdere, ek amper soos 'n toevoeging, dat jy pas jou kreativiteit toe, waar jy dit toepas. So as dit beter cricket speel, dan gebruik jy kreativiteit of jou brein om beter cricket te speel. Daar is baie mense wat sukkel om maar te word, want hulle mis die essentie. Nou, as jy die essentie van enig iets mis, kan jy nooit die oplossing kry nie. En hier is alles is in jou kop. En met ander woorde, as jy nie weet waar in jou brein die gewoonte om verkeerd te eet of verkeerde die ete te heen nie, dan gaan jy dit nooit, jy gaan dit tydjie wen, maar dan gaan jy weer verloor. Wat ons in hierdie boekie probeer doen, is om jy te sê, kyk eers in watter deel van jou brein vorm jy die, kom ons maar, sleg gewoonte, en hoe kan jy daarom, want jy moet dit vervang met 'n goeie gewoonte. En dis wat ons hier sê. En ons het nogal het redelike sukses gehad hiermee. Nou, want mense vra ook, ek het vroeger gevra, wat sê dokter, wat doen ek vir 'n lewe, maar mense kan ook sê, outeer, ek vra altyd hoeveel boeke, want hulle word dit meer en meer. Waar trek ons na 100? Ek weet die 95 of so, ek weet nie precies. Ek dink is na by 100, maar soos dit is, na by 100. Maar waar kan mense dit kry? Waar kry, is daar een webblad? Kijk, jy kan, by ons kontak by ons kantoor, of by ons Solutions Finding, ook selfs Carpe Diem, hierdie boek van William Harvey's lig, gaan waarskyn ek ook by Carpe Diem kry, by Finesse kry en so aan, jy weet so. Ek skryf maar net daarna, weet ek wat daar word. Wat word daar van, ja. Ons het 'n minuut, baie interessant, dat is een app wat nou bekendgestel word by IPL, en dis die AB de Villiers app. AB de Villiers. Ons het, ek werk nou die hele tyd met AB, oor sy cricket brein, ons het cricket instrument, en dis baie interessant waar sy sterk punte le in sy brein, en maar ook waar hy, wat hy moet hard werk. Sy een brein waar hy moet hard werk is, ons noem die L1 brein, sy cricket brein, sy focus brein. Hy sal soms sien dat AB, wat altyd 100 moet kry, as hy golf, doen het kry het nie, omdat hy wil te veel in sy roekeloose brein inbeweeg, die brein wat die dinge doen en gaan te kere, hoewel die mens altyd eerstens moet daar, hou die focus een bykie langer, so hy verduidelik op hierdie app ook precies wat jy moet doen, weet as jy en hy wys ook vir jou, as jy swakhede in jou, wat kan jy doen om het sterk te maak, so ons is baie opgevonden hieroor. Baie dankie vir die keier, baie dankie weer eens vir 1%, verstaan, want as ek Marvel like, ek het in my bene. Baie dankie vir die keier, ek sien uit na die app ook, en ek gaan definitief
aflaai van Ivy. Dit was Dr. Kobus Neteling en maak seker jy kry hierdie boeke in die hande en verander jou lewe.